By die eindste monument waar geskiedkundige Afrikaner gebeure uitgebeeld word, is daar nou as deel van die aardklop opwipfees een uitstalling met een ander perspektief. In een goeie dag vir 'n slag word die stories van Bloedrivier en die ervarings van hedendaagse Suid-Afrikaners in een beeld voorgestel. Een plek soos die voortrekker monument is en die kunst wat daar binnen is, die fantastische marmer friese wat die story van die voortrekkers en van Bloedrivier vertel. Ek dink dit is een baie belangrike kunst en ek dink dit is nie noodwendig iets wat ek probeer afkraak of weggooi of hier is nie eintlik wat hulle noem revisionist type van geskiedenis nie. Stegman was ook deel van die paneel Afrikanermans wat aan 'n gesprek oor identiteit deelgeneem het. Hy sê sy navorsing vir sy kunstprojek was vormend. Ek het regtig ontwikkel in my identiteit as Afrikaner en in 'n tweeledige vorm. So terselfdertyd het ek meer volledig en meer trots geword op Afrikaans wees, maar ek het ook agtergekom hoe belangrik dit is om die ander perspektief te waardeer. En ek dink die boodskap wat ek daaruit neem is dat mens moet nie bang wees om aan die ander kant van die rivier, van Bloedrivier te gaan staan. Jy moet nie bang wees om oor die brug van versoening te stap nie. Skalk van Heerden van die Beter Einders beweging sê hulle probeer as Afrikaners ook uitreik na hul landgenote. Ek is verskriklik trots op my herkomst, wie ek is as Afrikaner. Alles wat goed is in my, kom uit my kultuur uit. En dis nie net my ouers nie, dis my taal wat ek praat, die musiek wat ek luister, die kerk waartoe ek gaan. So ek dink ek sien al die goeie goed raak hoe ek groot geword het en gebruik het om vorentoe te kyk. So dis nie daai laar trek en terugkyk en terughunker nie, maar dis om terug te kyk en die goed raak te sien en dan bou ons ietsie lekkers. Dis hoekom ons ook met Beter Einders sê ons fokus op 'n beter einde en ons is nie net bitter oor waar ons nou gaan vasklou aan ietsie nie, ja. Talle produksies van die aardklop opwipfees vind nog môre in die hoofstad plaas. Daniela van Heerden, Unis, Pretoria.